Hallo julle, raai wat? Dis julle favourite, Friskie Mariski en ek 'n bietjie nuus in 'n nutshell. Julle, dis uiteindelik die stilte na die storm. Ja, daar was 'n mother of all storms wat op Donderdag losgebreek het oor die interieur van die land, okay? En dit was chaoties. Okay, daar was vloede is dit in die ooste van Johannesburg, Alberton se wêreld, Germiston en so. Daar was moerse vloede, okay? Dan was daar hael aangetref. En last but not least, 'n actual tornado. Kyk bietjie. Julle, en asof dit nie genoeg is nie, kom ek waarsku julle nou. Dit is maar net die begin. In Oktober, toe skryf ek 'n storie oor die seasonal forecast van die stormy season, okay? En toe praat ek met meteorologists, okay, van die SA Weather Service, Vox en ook die Weather Hooligan. En long story short, julle, die is net die begin van what promises to be a crazy and exciting stormy season, okay? Hulle het juis gewaarsku dat November gaan exciting wees en as die storm is wat ons op 6 November al klaar kry, kan julle net imagine wat wag vir ons. But wait, there's more. Hulle het ook gewaarsku dat ons in 'n La Nina is, wat beteken dat ons 'n above average rainfall season gaan expect. Ja, dit is weak en dit het nog, wag, dit is in 'n weak state en kyk hoe reën het klaar katte. En dan, last but not least, sê hulle dat die werklike groot storms kan ons verwag in Januarie en Februarie. My vraag is net, as ons reeds 'n tornado gehad het, so vroeg in die seisoen in, dink julle ons kan uitsien na nog vele tornado's en is jy bang vir 'n tornado? Wil jy graag 'n tornado sien? En wat dink jy van die weer? Anyways, julle, dit was nuus in 'n nutshell met julle favourite, Friskie Mariski. Like, share en comment en gaan support my op my YouTube page deur om 'n member te word en te subscribe. Love julle lots. Bye.